Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings vanoggend. Ja, op hierdie Dinsdagoggend. Hoop u het 'n baie geseënde en 'n baie mooi Paasnaweek gehad. Ons lees uit Johannes 17 vanaf vers 6. Ek het u naam bekend gemaak aan die mense wat u uit die wêreld gegee het. Hulle het aan u behoort en u het hulle aan my gegee. En hulle het u woord gehoorsaam. Nou weet hulle dat alles wat u my gegee het van u kom. Die woorde wat u my gegee het, het ek aan hulle gegee. En hulle het dit aanvaar en werklik besef dat ek van u af gekom het. En hulle het geglo dat u my gestuur het. Geliefdes, in hierdie teks weer die absolute noue verband tussen Jesus en die Vader. Nee, dat hy het sy naam, wel God se naam kom bekend maak aan die mense wat God uit die wêreld aan hom gegee het. En hulle het aan God behoort en daarom behoort hulle ook aan Jesus. Jy kan nie aan God behoort en nie aan Jesus behoort nie. Dis onmoontlik. Die twee loop hand in hand. Die enigste manier hoe jy aan God kan behoort, is om in die Here Jesus te glo en werklik te besef dat hy van God gekom het en dat God hom gestuur het. Hierdie teks maak dit weer 'n keer, soos baie ander plekke, baie duidelik dat daar nie 'n ander manier is om by God te kom nie. Vriende, ek doen vanoggend se oordeenking met 'n baie swaar hart. Die predikante gemeenskap is baie swaar getref met baie slegte nuus wat ons ontvang het uit die NG Kerk Primrose Oos, dis daar in Boksburg omgewing. Was Dominee Danie Oosthuizen die predikant en hy is gistermiddag in sy huis oorval en noodlottig gewond. En hierdie sinlose daad van misdaad ruk ons almal. So ons wil vra dat u saam met ons sal bid vir daai gemeente wat absoluut in rou verkeer, ook spesifiek vir al sy familielede. Kom ons bid saam. Here almagtige God, baie dankie ook dat ons u woord mag hê. Maar ja Here, as ons ook vanoggend ontsteld is en ons leef in 'n land waar misdaad so hand uittrek en waar dit nou een van ons eie kollegas is, wil ons diep voor u buig. En Here, ons bid vir u vir uitkoms. Ons bid dat daar iets van gedoen kan word aan al die sinlose geweld en sinlose moorde wat in hierdie land plaasvind. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy baie mooi, mag jy baie geseënde dag hê. Totsiens.